Goeiedag, welkom hier by Jerrycar. Jerrycar is 'n familiebesigheid gestasioneer in Frankfort in die Vrystaat. Ons is oorspronklik ook boere en dis waar die eerste dieselkar vandaan gekom het. Ons het 'n dieselkar op die plaas nodig gehad, maar kon net nie in die mark een kry wat prysgoed genoeg is en wat die kwaliteit het wat ons soek nie. Toe ontwerp ons die Jerrycar en die ontwerp het so vinnig vlam gevat dat ons toe maar in die mark begin kom het en hulle begin maak en verkoop het. En in die begin het ons met klein karretjies, 'n 630 liter, die boerderymark het so vinnig opgetel dat ons later 1100 begin maak het, 2800 liter en toe ook 2200 liter. Ons het tans in die mark so net so oor die 2800 karretjies wat in Suid-Afrika op Suid-Afrikaanse paaie rondry. Ons het ook talle karretjies in die buiteland en ons voer ook gereeld soontoe uit. Hier by Jerrycar trots ons onsself daarin om vir die kliënt 'n dieselkar te kan gee wat hy wil hê. So met ander woorde, die boer kan besluit, ek wil graag my dieselkar groen hê om te pas by my trekkers, rooi mengkar hê om te pas by my hoogloopspuit. As hy graag 'n presisiemeter wil hê, kan ons vir hom 'n presisiemeter gee. As hy huidiglik 'n Afriklok stelsel op sy plaas het, dan bou ons die karretjie dat hy pas by die Afriklok stelsel, net vir sy optimale gemak. 'n Probleem wat baie boere met die groter dieselkarre in die mark het, is hulle ry op so lelike paaie dat die veer-as kombinasie net nie hou nie en die karretjies begin bars. So ons het nou 'n leaf-eye spring kombinasie wat verseker dat die karretjie op die rofste terreine kan ry. Met ander woorde, jou wiele kan taamlik op en af tel, veral as jy kyk hier hoe jy die wiele uitmekaar uitsit. Vandat ons die mark betree het, het ons gesien dat daar 'n groot tekort aan dieseltoevoertoerusting in Suid-Afrika is, veral gehalte toerusting. En ons het toe self ook begin invoer. Ons voer tans van vyf verskillende lande af in om te verseker dat ons vir ons kliënt die beste produk en die beste prys kan gee. Ons doen basies enigiets van wat die brandstof by die skip afklim in die hawe totdat hy vervoer word deur 'n trok op die pad en dan by jou vulstasie afgelaai word, in jou kar ingelaai word. So met ander woorde, in daai hele proses kan ons vir jou als gee. Pompe, meters, filters, balkmeters, enigiets wat jy nodig het vir enige brandstofgebruik kan ons vir jou gee. Ons bou ook 'n mengkar vir gifspuite, hetsy of dit jou hoogloopspuite is of vliegtuigspuite is. Die doel van die gifmengkar is om die jou staantyd regtig te verkort. So huidiglik vat jou gifmengtyd so tussen 4 en 5 minute. So jou staantyd is relatief kort, wat veroorsaak dat jy 'n baie langer tyd het wat jy op die land kan wees besig om te spuit. Ons doen dan ook 'n vol reeks AdBlue produkte. So as jy enigiets in die AdBlue reeks nodig het, hetsy dit iets is wat op jou flow bin koppel, uitsig en dan in jou trekkers ingooi, 'n handpomp, ook tanks, ons het dit. So as jy 'n oplossing nodig het vir jou brandstofprobleem, hetsy dit diesel, petrol, parafin, Jet A1, F-gas of ruolie is, wat ook al jy wil pomp, meet of filter, bel ons en ons sal jou kan help met die oplossing wat jy nodig het.